Ons is nou maar net in die 3de maand van 2020 en daar het alreeds 10 kinders gewelddadig in Suid-Afrika gesterf. Of dis nou die 10 kinders van wie ons weet omdat die media baie aandag aan hulle gevalle gegee het. Vanaand gesels ons oor die samelewing waarin onskuldige kinders seergemaak word of doelloos net doodgemaak word. My gaste is Bridget Munnik van die Westbury Jeugsentrum, Vanessa le Roux is 'n aktivis uit die Kaap uit en Dr. Nico Botha is 'n teoloog en 'n gemeenskapsleier van hier in Centurion, Pretoria. Ek kan goeienaand aan al 3 van julle. Kom ons begin deur net te praat oor onlangse gevalle Tasnie van Wyk, 'n pa in Limpopo wat sy 4 kinders doodmaak. Die meisie Letitia van Germiston wat vir skoolvervoer gewag het. Iman Solomons wat daar raak geskiet is terwyl sy speel in haar ma se yard en die bende skiet op mekaar. Reagan Gertse ook daar van die Kaap. Wat gaan deur julle gedagtes wanneer julle dit hoor, as ek met jou kan begin, Dr. Botha? Ja, miskien is dit belangrik om net die naam van Sibusiso Dugase ook te noem wat ook heel onlangs in Houtbaai gesterf het. Ja. Ja, dit is mens wonder soms of die aard van die krisis waarmee ons te make het nie sodanig is en miskien is dit nou totaal oordrewe om dit te noem, maar dalk is die krisis sodanig dat ons half 'n noodtoestand moet afkondig. Dit is 'n absolute nasionale krisis. Mens wonder partymal wat is hier aan die gang, het ons totaal gek geword in hierdie land, in die manier waarop ons kinders behandel. En ons moet nie vergeet nie, en laat ek net dit nog sê, dat een van die groot uitsprake van oorlede oud-president Mandela was, dat 'n samelewing per definisie, die kwaliteit van die samelewing word per definisie gemeet aan wat met die kinders gebeur. Is dit vir jou 'n troos, Vanessa, dat die president Ramaphosa en ook die minister Kwele gaan na die ouers of die gesinne van hierdie kinders waarna ons verwys het om te gaan wys hulle het simpatie en hulle is ernstig daaroor om iets te doen aan die saak? Weet jy, Heinrich, jy spreek my aan as aktivis. En die afgelope week, ek sukkel met die benaming en die label, want ons is te veel aktiviste, maar ons is te min ma's. Vanaand wil ek 'n ma wees, want ek glo net as jy 'n ma is en jou skoene in die plek van 'n ma is, dan kan jy die erns van die situasie sien. En ons moet eerlik wees, dit is nie nou meer net 'n kind wat per ongeluk raak geskiet is, of 'n kind wat per ongeluk doodgemaak word nie. 4 kinders in 1 maand. Dis oorlog teen ons kinders en ons moet dit noem vir wat dit is. En dit is regtig mosterd na die maal vir president Ramaphosa en die minister om agterna te kom. Ek dink ons het te veel politicians wat prei op die feit dat hulle gaan condolences gee. Of hoekom gaan ons condolences gee? Hoe het ons opgehou om dit te voorkom? Want dis kommerwekkend die statistiek waar ons kinders onder die ouderdom van 12 jaar doodgaan. Ja. Dit is onaanvaarbaar. Ja. Ons doen iets verkeerd, ons march, ons gaan geen memorandums af. Dit kan nie meer so gebeur nie. Ons moet regtig terug na die drawing board toe gaan. Ons moet seker ook terug gaan na die drawing board toe, Bridget, om seker te maak dat dit nie net lyk of dit 'n Kaapse ding is nie. Ja, dis reg so, want in Westbury gebeur die soortgelyke gevalle. Ek praat van een geval van 'n 11-jarige seentjie wat in 'n motor, en sy moeder was in 'n motor, en met die geveg van die gangsters het die bullet vir hom getref. Dit was 'n tragiese verhaal daar. Ja. So wat het geword van daai idee dat jou kind is ook my kind, waaroor mense altyd praat as hulle oor die ou dae praat, Nico Botha? Ja, kyk, ek praat miskien soms 'n bietjie vroom hieroor, maar daai insident by die kruis van Jesus Christus, waar hy vir die vrou wat daar staan en vir sy disippels onder andere sê, vrou, daar is u seun, daar is u moeder. Dink ek moet ons deurtrek en dit so toepas dat elke kind in hierdie land, dis die Mita Ngubeni wat 35 jaar gelede aan staatsgeweld dood is.
Hector Peterson, wat eintlik ook maar nog 'n kind was, 13 jaar oud was, dat ons moet konsekwent wees deur te sê dat al daai kinders is ons kinders. Al daai kinders is my kinders en daarom was ek diep getref deur 'n T-hempie wat ek gesien het mense onlangs begin dra. Pink T-hempie for that matter, met die naam Tesney van Wyk op, Ja. waarop uitdruklik staan Tesney van Wyk is my dogter of is my kind. Het daai idee Vanessa van Tesney van Wyk is my kind 'n bietjie verkeerd verloop in spesifiek in hierdie geval waar dit lyk asof sy die man wat nou beskuldig word van dat hy haar vermoor het dalk te veel vertrou het as my pa of 'n oom in die gemeenskap. Weet jy, Heinrich, dit is eintlik vir my 'n twee swart vraag. Want as jy die uitlopende reaksies volg, na die aanloop van waar sy gevind tot waar sy gevind is, dan is daar vrae soos, waar was die ouers? Waar was die? Waar was hy? Ons het in 'n beskermde gemeenskap groot geword. Hoekom kan 'n kind nie oor die pad loop sonder dat iemand daar dophou nie? Ons kinders word in 'n tronk groot. Hulle het die reg om veilig te wees, hulle het die reg om buite te speel. Ons het groot geword waar ons letterlik 3 blokke weggespeel het. En ons het huis toe gegaan en ons het niemand oorgekom nie. Hoekom word ons kinders ontneem van dit? Is dit dan 'n beter vraag, Bridget, om te vra, moet ons nou maar ons kinders leer, jy praat nie met vreemdelinge nie? As ek net kan stappe terugneem, wat u sê, ons kind is almal se kind. Ubuntu moet terugkom na ons areas toe, waar die neighbors sê, dit is my kind, en ek sê ook, ons voorsien vir ons kinders. En die vraag wat u vra dat, ons het baie programme gehad by die skole, wat dit beaam, wat sê, moenie met strangers praat nie, jy leer jou kinders eintlik. En huidiglik voel ek, jy weet, knowledge, onze kinders het nie die knowledge nie, want ons doen nie wat ons moet doen in onze gemeenskappe nie. Wat sou die heel eerste ding wees wat jy voorstel, wat gedoen moet word? Programme, ons moet hulle kennis gee, ons moet hulle knowledge gee, die kinders. By die skole, programme by die skole, soos child abuse, programme wat ons moet aanbied by die skole. Ons moet ook die bullying program, want die bullying program is 'n aanwending van onze kinders. En onze kinders kry ook seer deur die bullying program. Ons moet gaan vir 'n breek, maar ek sal jou 'n kans gee Vanessa as ons terugkom om eers te reageer. So na die advertensies dan gesels ons verder.